Ystervarkies, ystervarkies of Lamingtons. Maar ek is grootgemaak met ystervarkies, okay? So ek het eers na die tyd geleer dat 'n Lamington dieselfde is as 'n ystervarkie. Alright, maar kom, die video gaan nou nie daaroor nie. Die video gaan oor ystervarkies. Ek hou van ystervarkies wat nie, hy moet nie net gecoat wees so klein bietjie met chocolate dat dit 'n stuk droë wit koek is wat jy eet op die einde van die dag nie. Ek hou daarvan hy moet at least helfte chocolate sous ingesuig hê en die ander helfte kan koek wees. Dis fyn, dit verstaan ek. Maar daai goed wat mens kry wat so kurkdroog is, dit doen dit nou glad nie vir my nie. So hierdie is maar net my resep van hoe ek dit doen. Ek sê nie enigiemand anders moet dit so doen nie, dis hoe ek dit doen. Ek rol hom ook nie in te veel coconut nie, want soos wat ek in my hertsgogge video ook genoem het, ek wil nie so bol droogheid op my mond hê nie. So ek try regtig die consistency great kry laat hy lekker is. En ja, ek hoop julle hou van die video. As julle nie doen nie, dis ook oukei. Almal het hulle eie smaak en almal hou van hulle eie goed. Dis fyn. So julle gaan nou sien as ek hom oopbreek hoe lekker. Ek sou nie sê 50-50 nie, want die coconut doen ook sy deel, soos meer 'n derde van die persent wat dit is. Maar ja, lekker dag en bly warm.